Die reeks oor wat God van ons verwag. Ons moet ons tot God bekeer. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom. Die tyd het aangebreek, het hy gesê. Die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die goeie nuus. Ek sê vir julle nee, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle ook almal omkom. As my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sondes vergewe en hulle land genees. In die verlede het God sulke onkunde oorgesien, maar nou beveel hy alle mense oral om hulle te bekeer. Ons moet ons tot God bekeer.